Hierdie program word geborg deur DigiCards. Mooi land, mooi mense, skeppers van lig, met alles wat mooi is. Hallo julle, baie welkom by nog 'n episode van Alles wat mooi is. Vandag gesels ons hier met Barry Grywenstein. Baie welkom, Barry. Dankie. Baie Nou Barry is die man wat die Groot Brak Cabaret heel hou en aan die gang hou en vorentoe dryf. Barry, vertel ons 'n bietjie meer van die Groot Brak Wel dis Cabaret. dis 'n baie Presies wat dit is en 'n bietjie meer 'n bietjie oor bedryf daai beskrywing wat jy gegee het. Ek het 'n geskiedenis in teater en televisie van wat ek begin het. Ek praat van nou 50 jaar, 70, 75 jaar terug. Maar jy jok, ons TV is nie so lank aan die gang eers nie. Nee, man. maar Jy kan ek nie praat so oud voor wees dit. nie. Nee, ek speel, ek trek jou beet. Toe ek nog 7 jaar oud is, maar in elk geval. Ja, nee, met die cabaret, kyk, ek bly nou 22 jaar in Groot Brakrivier. 'n Liefde vir die dorpie ontwikkel, want dit is 'n heerlike plek. Dis vir my, ek weet, ek sê dis die beste geheim wat ons het. Ons moet nie baie Vir mense adverteer vertel nie, nee. daarvan, ja, maar goed Nee. vir ander, nee. Groot Brakrivier en ek dink cabaret het begin 13, 14 jaar terug. Okay. Petro Tate het dit begin as 'n geldinsamelingsveldtog vir liefdadigheid, organisasies, verskeie organisasies. Maar ek dink ook nie net dit nie, sy het dit gesien as 'n platform of 'n geleentheid om plaaslike kunstenaars 'n kans te gee om 'n bietjie te verskyn op die verhoog, jy weet. Oor die jare heen het julle 'n klomp mense gehelp, het organisasies gehelp. Op die oomblik is waarvoor gaan die geld wat byvoorbeeld verlede jaar ingesamel is? Op die oomblik hoe dit eintlik uitwerk, Jannie, ek is deel van my ook my belange in die gemeenskap is ek is voorsitter van die diereliefdadigheidsorganisasie hier in Groot Brakrivier met die naam van Cause for Paws, wat nou ook bestaan vir omtrent 15 jaar. Dis fantasties. En ek is baie lief vir dit, ek is baie lief vir diere en mense ook, maar diere. En ons het dan toe betrokke geraak met cabaret. En dan cabaret, soos ek sê, hulle het baie gedoen vir die kinderwelsyn. En hulle het ook op 'n stadium begin om die Groot Brak, wat is dit, de Child Welfare, kinderwelsyn organisasie hier te ondersteun. En dit het so ontplof, nie ontplof nie, wat is die woord? Die Groter. developed. Developed, ja. Ja, Absoluut, ja. dat hulle dan gevra het of hulle kan Cause for Paws bysit. Want ek is nou omtrent 12, 13 jaar by cabaret betrokke, meestal as 'n seremoniemeester, aankondiger as jy dit wil sê. Ek onthou, ek was verlede jaar daarbey betrokke. Ja, ek onthou dit, Jy is 'n ek goeie onthou dit. seremoniemeester, Ja, nee, hoor. ek onthou dit baie Ek goed. nog goed is aan mekaar, hè. Baie suksesvolle cabaret dit was ook, ek moet sê. En ja, al oor die jare toe het hulle gesê, kyk, hulle wil graag dan vir kinderwelsyn en dierewelsyn ondersteun. En dit op die oom, en dis 'n komitee besluit, dis nie my besluit nie, die komitee of die bestuurende komitee van cabaret het besluit dit pas hulle en dit is ook gefokus op Groot Brakrivier waar die cabaret nou plaasvind elke jaar. En dit vind plaas in ons restaurant hierso, De Dekker restaurant by die De Dekker winkelsentrum. En elke jaar doen ons dit, ons het eers net weer twee aande, een aand gedoen en toe na 'n paar jaar het ek vir Petro gesê, kom ons doen vir 2 aande, want dit is vreeslik baie werk, soos ek self weet, om dit net vir een aand aan te bied. En toe het ons besluit, okay, ons doen maar vir 2 aande, want dan miskien kry ons meer geld in. En oor die jare moet 'n mens nou ook natuurlik sê, ons maak baie staat op borge. Ons gaan, Ek moet jou sê, ek is nou 'n inkomer hierso. Redelik nie. Ja, redelik nie. Hoeveel jaar? Ons bly nou so 3 jaar hierso. Ag ja, nog 2 jaar om te gaan, né? Ja, I know, en ek werk, I'm working towards it, absolutely. Maar weet jy wat het my beïndruk, nee? Ek moet jou eerlik sê, wat my regtig beïndruk het, is nou in die tyd wat verby is met die vure. Hoe mense saam staan. Ongelooflik, né? Dis absoluut, it was absolutely insane. Weet jy, met die vure wat gebeur het, op die groepe, ek is daar in Hartenbos-Heuwels. Op die groep kom dit op, hoor hier so, ons het 'n paar koeldranke nodig, 'n paar chocolates nodig vir die mense wat besig is om die vuur dood te slaan. Maar Tja, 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 tja. Dan kom jy daar bo by die lughawe waar jy vir een van stel is om, en dan staan daar karre en rye van mense wat water bring, koeldranke bring. En mense staan net so saam en dit is vir my so Dis my so in Engels is dit so beautiful ding, so mooi ding. Maar dit is amper tragies op 'n manier dat dit 'n situasie so 'n krisis vat om mense, maar dit wys net wat die gemeenskap in staat is om te doen. As die krisis daar is, dan is daar mense. Ja, en goede soos Cause for Paws en die charity, ja. Ek is bly as mense dit weet ondersteun en mense besef, okay, goed, maar kyk, daar is daar geld raak al hoe minder. En ander borgskappe en goeders van buite af raak al hoe minder en dit is my nice dat mense uit hulle eie uit iets doen om daai fondse bietjie op te help. Absoluut fantasties. Ons het die fantastiese ondersteuning van Suiderkruis Sekuriteit vir 2 jaar nou. En ons probeer natuurlik ook die ander groot besighede, groot en klein besighede in die Groot Brak area aanmoedig om iets by te dra. En mense is, soos jy sê, hulle is fantasties as 'n mens vra. Maar die werk wat kinderwelsyn doen in ons gemeenskap. Ek was nou die dag by kinderwelsyn soort van 'n vergadering of 'n byeenkoms waar hulle vir ons laat 'n bietjie meer vertel het van die werk wat hulle doen. En jy weet, ek my oor oopgegaan. Want die werk wat hulle doen in ons gemeenskap is ongelooflik. En daar is so groot nood. Daar is groot nood, Jannie. Nee, absoluut. Nee, ek weet. Maar kom ons gesels 'n bietjie oor die aand self. Vertel 'n bietjie vir ons, wat gebeur op die aand? Hoekom moet mense kom? Wanneer is dit? Wanneer is hierdie ons het 2 aande. Dit is die 28ste en 29ste Mei. 28ste en 29ste Mei. Ja, dis 'n donderdag aand en 'n Vrydag aand, die laaste donderdag en Vrydag aand van die maand van Mei. Jy kan daar kom sit, ietsie eet te bestel en ietsie te drink as jy wil. Daar's tafels van omtrent 10 of 6 mense wat jy nou kan bespreek. Ek moet sê ons is baie bly, die burgemeester van Mossel Bay het weer vir ons gesê hy sal ons ondersteun en hy woon hy dit by as ons eregas ook. Okay. En dit is net 'n heerlik, soos ek sê, dis 'n gesellige en 'n happy show. Ja, en is 'n mengsel van professionele sangers en professionele cabaret kunstenaars. En dan ook nie heeltemal so professioneel nie, bietjie meer, wat noem jy, wat is die woord? Amateur, beginners. Die mense wat belangstel. Nee, nie enig beginners nie, maar amateur. Ja, maar mense, ons gee vir hulle 'n platform, jy weet. En daar's altyd iets interessants aan die gang. En dis 'n heerlik, dis 'n gemeenskapsatmosfeer. Almal dra by om dit 'n sukses te maak. En dis 'n heerlike atmosfeer, moet ek sê. En almal, die gehoor geniet dit altyd. Gewoonlik aan die einde van die show speel hulle musiek op en dan staan die gehoor op en hulle begin dans. En dis 'n heerlike atmosfeer daar so. Baie vriendelik. Ek moet sê, ek het dit verlede jaar regtig baie geniet. Dit was my voorreg om daar gewees het. Dis en ek het soos mense local kunstenaars gesien wat ek nog nooit voorheen gesien het, wat regtig vir my uitstekend was. En ek dink die show begin 7 uur in die aand, begin die vertoning, maar ons moedig mense aan die wil ietsie eet by die Dekker restaurant, dan kom hulle van 5 uur, 5:30 kom hulle daar aan en sit hulle rustig en dis hulle versier die tafels baie mooi. Dis 'n heerlike aand en soos ek sê, die hele ding is net om almal te ondersteun. Kunstenaars en die welsynsorganisasies ook, ja, in Groot Brakrivier. Ja, en ek dink dis 'n baie goeie inisiatief om so iets te doen. Ek bedoel dit weet, hou die lewe aan die gang, of die entertainment life aan die gang hier in die dorp en alles en so, ja. Groot Brakrivier is al sy naam Groot Brak is 'n klein dorpie. Nee, ek dink hy is soos 12 of 13.000 inwoners, ek dink, as ek reg onthou. En so dit is 'n klein dorpie om so iets aan te bied, maar hulle bied dit met trots aan. En die gemeenskap ondersteun hulle met trots. Barry, ons het nou gesels oor die feit dat dit daar professionele mense in die cabaret gaan wees en dat daar amateurs is, maar wat nie beginners is, definitief nie beginners nie. Maar wie is daar van die professionele mense wat bekende langvrou Petronel Baard natuurlijk. Ons kan nie sonder haar nie, maar sy is nie net ons sy kom nie net in die show voor nie, sy is eintlik ons musical director en artistic director van die show. So sy beplan en help met die beplanning en die van die hele vertoning, ja. En dan het jy A Touch of Class natuurlik hierdie jaar. Fantasties, oh ja. Touch of Class en dan Zannelie Erasmus, sy is 'n bekende plaaslike kunstenaar, pragtige stem. Ja. En elke jaar bring ons nuwe mense ook in, nuwe gesigte en soos jy ook sê, dan 'n kans ook vir die plaaslike wannabes om hulle bietjie op die verhoog te verskyn. Die ding wat die mense moet verstaan is dit. Daar is professionele kunstenaars wat deelneem en daar is amateur kunstenaars wat deelneem, maar die produksie as sulk self is 'n professionele produksie. Daar is Baie baie goeie klank, baie goeie beligting. Die direction is baie goed. Ons probeer dit so professioneel moontlik aanbied, moet ek sê. Definitief. Barry, baie baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ek is seker van dit gaan 'n verskriklike groot sukses Groot wees. plesier. En dit gaan 'n lekker aand wees en julle gaan lekker partytjie hou, man. Come on, dis 'n groot party, ek guarantee jou. Baie dankie julle saam gekuier het en sien julle weer hier op Alles wat mooi is.